Nou vriende, goeiemôre. Ons is die Here nog dankbaar dat ons vanmôre weer kan saam wees. Nou die naweek is verby. Nou iemand het eendag die opmerking gemaak. Hulle het gesê lyk my die naweke is made in China, want dit hou net vir 2 dae. So tong in die kies en ja, die naweek is sommer vinnig verby, dan lê 'n week weer voor. Maar onthou een ding, die Here het gesê ons moet ons eer daarin stel om met ons eie hande te werk. Mag die Here u genade gee om in hierdie week u beste te doen vir die Here, ons Allerhoogste, en mag u ook ywerig u taak ten uitvoer bring. As u miskien afgetree is, mag u 'n getuie wees daar waar die Here u geplaas het, miskien in die ouete huis, miskien daar by u kinders se huis, en mag die Here in alles verheerlik word. Nou vir vanmôre gaan ons praat oor 'n baie besondere karakter in die Bybel. Die man se naam is Samson, en daar is 'n vrou wat ook 'n groot rol gespeel het in sy lewe. Die vrou se naam was Delilah. En ons gaan vanmôre 'n bietjie kyk na die gedagte uit Rigters 16 vers 6. Die vraag wat Delilah aan Samson gevra het: "Vertel my tog waardeur jou krag so groot is." Nou vriende, Samson was hierdie kind wat beloof was aan Manoag en sy vrou. En Samson sal van geboorte af basies 'n Nasareer vir die Here gewees het. Nou is Nasareere, vriende, was 'n eenvoudige persoon wat eenkant gesit was vir die Here. 3 dinge wat belangrik was: daar mag geen skeermes oor sy hoof gekom het nie. Die tweede ding is, hy mag geen wyn of sterk drank gedrink het nie. Die derde ding, hy mag nie naby 'n dooie liggaam of 'n karkas van 'n dooie dier of iets gekom het nie. Nou as ons kyk na die lewe van Samson, sien ons hy was een van daardie eintlik ontroue rigters in die Bybel gewees. Tog het God hom gebruik vir sy eie doel, vir sy eie rede. Ons verstaan nie altyd alles nie, vriende, ons het nie die antwoorde vir alles nie, maar ons weet dat elkeen vir homself rekenskap gaan gee. So ook Samson. Samson in sy rebellie teenoor sy ouers, in sy ongehoorsaamheid as Nasareer en later as rigter wat die volk moes lei. Samson sou vir sy eie dade ook rekenskap gee en sal eendag voor God gaan staan om rekenskap te gee van sy lewe. Maar wat ons sien in hierdie gedeelte is dat op 'n stadium het die Filistyne na hierdie vrou Delilah gekom, ook 'n vrou wat Samson verlief geraak het op, deel van die Filistyne. Hy het geweet hy mag dit nie doen nie. Sy ouers het hom gewaarsku teen dit en tog het Samson blindelings voortgegaan. Soos baie kinders vandag. Hulle is eie wys, hulle is eie sinnig, hulle doen wat hulle wil en later kom hulle met die gevolge terug na die ouers toe. En die ouers moet pa staan vir die kinders se dwaase besluit. En daarom wil ek jou vanmôre waarsku, as jy 'n jong mens is, moenie in jou eie oë wys wees nie. Vra die Here vir wysheid. Gaan na jou ouers as hulle die Here dien. Vra vir hulle vir raad en vra die Here om genade dat jy kan lewe, 'n heilige lewe, sodat jy eendag voor die Here kan rekenskap gee en die mooi so by hom kan ontvang. Nou Samson, vriende, het verlief geraak op Delilah en die Filistyne wou hierdie man Samson doodgehad het omdat hy soveel krag gehad het en soveel skade aan hulle gedoen het en ook soveel van hulle mense gedood het in oorloë of in gevegte. En die Bybel sê vir ons baie duidelik hier in die 6de vers. Toe vra Delilah vir Samson: "Vertel my tog waardeur jou krag so groot is en waarmee jy gebind kan word om jou te bedwing." Nou Samson, vriende, as kom ons sê afvallige Nasareer, as afvallige rigter, hy het gedink dat hierdie krag van hom lê juis in sy hare en eintlik was dit nie so nie. Dit het gelê in sy gehoorsaamheid aan die Here. Die 3 beloftes vir 'n Nasareer: hy mag nie sy hare sny nie, mag nie wyn en sterk drank drink nie en hy mag nie by 'n dooie karkas kom nie. Wat doen Samson? Hy oortree al hierdie dinge. Samson is 'n man, vriende, wat later vir die vrou vertel het dat die krag lê in aanhalingstekens in sy hare. Hy het wyn en sterk drank gedrink. Ons sien Samson het heuning geëet uit die leeu se dooie karkas. So hy het nie omgegee vir sy Nasareer belofte nie. Maar wat die gedagte net hier is vriende, dat gehoorsaamheid aan God het vir Samson krag gegee en ongehoorsaamheid aan God het Samson baie duur te staan gekom. Baie mense sê vir my: "Gerard, as ou Adam en Eva net nie daai appeltjie in die tuin geëet het nie, was ons nie in hierdie verknorsing nie." Dan sê ek vir hulle: "Nee, dit gaan nie oor die appeltjie in die tuin nie. Die Bybel sê vir ons dit was 'n vrug en dit was eintlik maar 'n opdrag wat hulle verontagsaam het. U sien, hulle kon van al die vrugte geëet het, soveel as hulle wil. Maar die gehoorsaamheidsaspek was van hierdie een boom se vrug mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet sal jy sterwe. So die beginsel wat vir Adam en Eva gegeld het, het vir Samson gegeld vir my en vir jou. En ag vriende, as ons geestelik sterk wil staan, en as mense vir ons wil vra: "Gerard, hoe kry jy dit reg om geestelik te groei en sterk te staan?" Vriende, dan moet ons net terugval op een waarheid: God het gesê. En ag vriende, as ons dink daaraan, dan besef ons dat geloof en hierdie wonderlike instandhoudende geloof lê juis in die gehoorsaamheid van God se beloftes vanuit sy woord wat vir ons gesê het: "Die goeie werk wat ek begin het, sal ek volëindig." Ek sal jou nie bo jou kragte versoek nie.
Weerstaan die duiwel en hy sal van jou wegvlug. Werp jou bekommernis op die Here en hy sal vir jou sorg. En vriende, so kan ons die beloftes noem, een na die ander, na die ander, na die ander. Soos mense by vra, maar hoor hierso Gerard, Kobus, Anise, hoe staan julle so sterk in die Here? Wat kan ons vir hulle sê? Eenvoudig, ons staan in geloof op grond van die beloftes van God se woord, geanker op die waarheid van sy woord, sodat ons meer as oorwinnaars kan wees. En ag vriende, kom ons dink gou aan hierdie aspek van ons geloof. U sien, ons geloof is geanker in die waarheid van God se woord. Ek het vir u nou die dag gesê, die betroubaarheid van die woord van God is die betroubaarheid van God self. God openbaar homself uit die woord as die ewige, onbegryplik wese Vader, Seun en Heilige Gees. Hy openbaar homself as die Almagtige, as die een wat heilig is, as die een wat alomteenwoordig is, as die een wat lankmoedig, verdraagsaam teenoor ons is. En vriende, vanuit hierdie waarheid van God se woord kry ons sekere beloftes, soos ek vir u genoem het, dat sy genade vir ons genoeg is, dat sy krag in ons swakheid volbring word, dat ons meer as oorwinnaars is in sy naam, dat die goeie werk wat hy begin het, sal hy volëindig. As ons sondes bely, is getrou en regverdig om ons die ongeregtighede te vergewe en die sondes van die sondes te reinig. So met ander woorde, die waarheid lê in God se woord. En dan vra ons nou maar, wie het God se woord geïnspireer? Wie het God se woord vir ons gegee? Die Bybel sê baie duidelik, deur die Heilige Gees geïnspireer, het die heilige manne van God geskrywe. Geen profesie is voortgebring deur die wil van 'n mens nie, maar deur die Heilige Gees gedryf het hierdie manne gespreek. Dan kan ons vir onsself vra, maar waarom is die belofte gegee? Die beloftes is vir my en jou gegee. Vriende, hierdie beloftes is nie vir engele gegee nie, of vir owerhede nie. Hierdie belofte is vir my en vir jou gegee. Here, ek staan op u belofte, en u belofte is ja en amen in u. So die beloftes kom uit God se woord. Hy is die een wat hierdie beloftes gegee het. Hy is die een wat hierdie beloftes vir ons gegee het, sodat ons vrug kan dra. En ag vriende, Christus het aan die kruis die prys betaal. Hy het alreeds die weg gebaan, sodat ons deur sy voorbeeld meer as oorwinnaars kan wees. En ag, as ons vanmôre die vraag moet beantwoord, waarom is ons nog staande? Waarom wil ons nog die pad saam met die Here stap? Waarom lees ons nog die woord en bid en getuig en weerstaan sonde en veg teen die wêreld, die vlees en die duiwel? Waarom doen ons dit nog? Waardeur of waar vandaan kom ons krag om geestelik meer as oorwinnaars te wees? En ons antwoord kan eenvoudig wees, vanuit die waarheid van God se woord, toegepas deur die krag van God se Gees in my hart en in my lewe. En ek steun deur die geloof op die beloftes van God wat onfeilbaar is, want hy's geen mens dat hy sou lieg, of 'n mensekind dat hy iets sê en dit hom sal berou nie. Want sou hy iets sê en dit nie doen, of iets spreek en dit nie waarmaak nie? Daarom, kind van die Here, as mense met jou praat en jy praat met ander mense oor dit wat die Here vir jou gedoen het, en die vraag kom, waardeur is jou krag so groot? Hoe kry jy dit reg om die Here te dien nou al vir 20 en 30 en 40 jaar? Onthou, gaan terug na die beloftemaker. Gaan terug na hierdie bron van waarheid. Gaan terug na die een wat hierdie beloftes gegee het. Sien dat hierdie beloftes vir jou en vir my gegee is. En dat hierdie wonderlike Here Jesus Christus vir ons die weg gebaan het, vir ons die voorbeeld gestel het. En dat ons krag kan put uit die verlede en hoe God ons gedra het vir die hede en ook kan vashou vir die toekoms, dat ons eendag veilig in sy heerlikheid sal wees. So ons krag is nie in onsself nie, maar ons krag is gesetel in hierdie waarheid van God se woord wat gesê het, ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie. Daarom kan ons met vrymoedigheid sê, God is my helper en ek sal nie vrees nie, wat kan 'n mens aan my doen? Vriende, mag u en ek in gehoorsaamheid lewe en leer uit die ongehoorsaamheid van Simson, wat later die geheim weggegee het vir sy krag, sy hare is gesny, sy oë is later uitgesteek, en uiteindelik gesterf saam met die vyande, toe hulle eintlik 'n skouspel van hom gemaak het. Mag een my lewe nie so hartseer einde hê nie, maar mag ek en jy, soos 'n Paulus sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Vriende, groete vir u, mooi dag verder, Tara.